Ons titel vir vandag: Wandel in wysheid. Ons lees in Kolossense 4 vers 5. Tree met wysheid op teenoor die mense wat nog buite die gemeente is. Maak die beste gebruik van elke geleentheid. Elke dag kom ons mense te wat dalk nie ons geloof deel nie. Of dit nou by die werk, in ons gemeenskappe of selfs in ons gesinne is, ons het geleenthede om Christus se liefde te weerspieël. Paulus se woorde in Kolossense 4 vers 5 herinner ons om doelbewus te wees oor hoe ons leef tussen diegene wat Christus nog nie ken nie. Paulus beveel ons om wys te wees in hoe ons teenoor buitestanders optree. Wysheid gaan nie net oor kennis nie. Dit gaan daaroor om God se waarheid in ons daaglikse interaksies toe te pas. Die manier waarop ons praat, reageer en onsself gedra, moet die karakter van Christus weerspieël. Spreuke 11 vers 30 sê: Iemand wat reg optree, is soos 'n vrugbare boom. 'n Mens wat wys is, red anders se lewens. Ons wysheid kan ander na Jesus lei. Die lewe is vol oomblikke waar ons God se liefde kan wys. Deur 'n vriendelike woord, 'n daad van diens of bloot deur te luister. Paulus spoor ons aan om die meeste van elke geleentheid te maak. Wat beteken dat ons doelbewus in ons getuienis moet wees. Ons kry nie altyd tweede kanse om Christus se liefde te deel nie. Daar moet ons elke geleentheid verstandig gebruik. Die manier waarop ons leef moet ander nuuskierig maak oor ons geloof. Strook ons dade met ons woorde. Toon ons genade, geduld en nederigheid. Matteus 5 vers 16 herinner ons: Julle moet so voorbeeldig lewe dat julle helder lig sal laat uitstraal. Dan sal die mense dit sien en julle hemelse Vader daarvoor prys. Ons lewenstyl moet 'n getuienis wees wat mense na Christus toe trek. Paulus se woorde in Kolossense 4 vers 5 daag ons uit om doelbewus, wys en Christelik in ons daaglikse lewe te wees. Elke gesprek, elke daad van vriendelikheid en elke besluit wat ons neem, is 'n geleentheid om Jesus te weerspieël. Laat ons in wysheid wandel en die meeste van elke geleentheid maak om ander na hom te lei. Hemelse Vader, help ons om in wysheid te wandel en 'n lig te wees vir diegene rondom ons. Gee ons onderskeidingsvermoë om die meeste van elke geleentheid te maak om u liefde te deel. Mag ons lewens u genade weerspieël en ander na u toe trek. In Jesus naam. Amen.